Goeiedag allemaal, ik groet jullie allemaal in daar die wonderlijke, beminnelijke naam, die naam van Jezus. Mijn naam is Pieter van Wyk. En ik keer samen met jou in die groepie hart tot hart. En ik wil vir allemaal sê baie, baie dankie vir jullie getrouheid, jullie ondersteuning, jullie gebede. Die feit dat jullie die boodschappen die wereld instuur is fenomenaal, want baie, baie, baie duisende mensen luister daarna. En ons is baie dankbaar teenoor die koning van die konings en die Heere van die Heere, dat jylle so liefdevol is en so getrouw is. Baie dankie vir die pastoor wat vir ons ingestaan het en baie dankie vir sy loyaliteit en die salwing van die Here wat op sy leven is en ons bedien het die afgelopen paar dae. Soos hy aangekondig het gestrand, het ek besluit om saam met jylle een pad te loop, die Elia pad. Ons het nou herleving behandel en ek het hierdie boodskap die begin van die jaar in my gemeente begin bedien en die Heere het baie diep op my hart gelê om hierdie boodskap oor te dra en ons is nou by die 15de boodskap alreeds in die gemeente met betrekking tot Elia. En omrede hierdie boodskap so fenomenaal diep is en soveel geestelike waarde besit en dat dit die uur is waarin God waarlik wil werk in en deur ons levens, het ek het nodig geag in die naam van Jezus om ook hierdie boodskap met julle te deel en die pad wat Elia geloop het saam met julle te loop, zodat jullie ook in hierdie dag en tyd kan hoor waarmee die Heere bezig is, nie net in ons gemeente nie, maar reg oor die wereld. Die profeet Elia is een van die grootste profete in die ganse geskiedenis van die mens. Nie net in die Bybel nie, maar in die geskiedenis van die mens. Is daar nog nooit weer een profeet soos hy opgestaan nie, en ek glo nie daar sal wees nie. Maar die gees waarin hy bedien het, en die salving wat op sy leven was, daar die salving en daar die werking en daar die mantel op sy leven kan en sal en moet ook op ons levens rus. Wat nodig is in hierdie dag en tyd, is nie gewone kerk nie. Ons het gesien dat gewone, en ek sê gewoon in aanhalingstekens, en ek het geen bybedoeling daarby nie, maar dat gewone kerk en gewone kerkhou en gewone diensties nie die ding doen in hierdie uur nie. Ons het nodig dat daar 'n bediening, 'n gemeente, 'n liggaam moet opstaan en sê so spreek die Here. 'N liggaam wat afgesonderd is vir dienswerk, 'n liggaam wat die Here dien in gees en in waarheid. Daar is 'n behoefte daar buite. En daar die behoefte is die verlangen na Jezus, 'n ontmoeting met God. Ek ry so en wanneer ek ry dan dink ek by myself, ek wonder of die mens die Here soek. Ek wonder regtig of die mens hulle self voorberei om God te ontmoet. Jy ry verby honderde kerke. Op elke hoek is daar bykans 'n kerk. Maar is die kerk besig om 'n verskil te maak in die lewe van die mens waar hulle gesetel is? Is die kerk besig in die uur om die wil van God te doen? Is die kerk besig in die uur om soos Elia die volk van die Here weer terug te laat keer om by God te wees? Wat is die boodskap van Elia? Wat behels hierdie reeks? Ek kan net een ding sê, na hierdie reeks sal jy nooit weer dieselfde wees nie. Die Here gaan jou hele lewe verander. Jy sal 'n ander siening hê. Daar sal 'n brandende begeerte in jou binneste wees om vir God iets te doen en iets te beteken terwyl ek en jy nog op die aarde is. Ek gaan vanaand begin
met jou praat oor die Elia reeks nummer 1. Soos ek sê, daar was, ek is al bezig, hierdie Sondag gaan ek die 15e of die 16e boodskap bedien in die reeks wat ons in die kerk behandel. Ek en jy sal het nie in 15 dae kan klaarmaak nie, want ons het nie die tyd om het te doen nie. Ons gaan dalk baie langer neem om hier die reeks af te handel hier op ons groepie hart tot hart, as wat ek dit sal doen in die gemeente. Maar niet te min, dis tyd dat ons hier die reeks ook aan die ganse wereld bedien. En ek wil vir jou vraag, by voorbaat, om hierdie reeks aan te stuur na elke mens wat jy ken, elke gemeentelid wat jy ken, elke predikant wat jy ken, elke vijand wat jy ken, elke mens wat jy ken, wat ons leef waarlik in die laaste uur. Ons weet nou, dat die aanval in die Midde-Ooste op Israel geweldig is. Duisende vuurpyle word afgevuur. En die hele wereld maak hulle gereed vir die Here Jesus se wederkoms en vir die opstaan van die Antichrist. En ek glo met my hele hart, as ek het nie geglo het nie, het ek het nie bedien nie, maar ek glo met my hele hart, dat God 'n bonatuurlike ding gaan doen, deur elke kind van God, wat bereid is om op te staan in hierdie uur. Die pad van Elia is nie 'n maklike pad nie, soos die bediening van herlewing nie maklik was nie, so is hier die profeet se lewe nie maklik gewees nie. Daar was sekere vereistes aan hom gestel. Daar was sekere dinge wat hy moes doen en nie doen nie. Daar was sekere ondervindinge waardeur hy moes gaan. En daar die dinge doen en nie doen nie en die ondervindinge waardeur hy gegaan het, gaan ek en jy in hierdie tydperk wat voorlê bespreek, behandel en bid dat God ons sal help om hierdie bediening deelagtig te kan raak. Ek weet dat die profetiese belofte aangaande die profeet Elia in die tyd van Jesus vervul was. Daar het 'n man opgestaan in die krag en in die gees van Elia. Die Bybel leer my dit. Die Bybel sê so. Die engel, toe hy aan Sagaria verskyn het in die tempel, het, terwyl Sagaria tempeldiens verrig het, het hy die volgende boodskap van God aan Sagaria gebring, en hy het gesê, Lukas 1, ek lees vanaf vers 13, maar die engel sê vir hom, moenie vrees nie Sagaria, want jou gebed is verhoor, en jou vrou Elisabeth sal vir jou 'n seun baar, en jy moet hom Johannes noem, en hy sal blydskap en verheuging vir jou wees, en baie sal oor sy geboorte bly wees, want hy sal groot wees voor die Here. Wyn en sterk drank sal hy nooit drink nie, en hy sal vervul word met die Heilige Gees reeds van die skoot van sy moeder af. Wil jy ons moet verstaan, Johannes die Doper was vol van die Heilige Gees reeds in die skoot van sy moeder, vervul met die Heilige Gees. En hy sal baie kinders van God, vers 16, bekeer tot die Here hulle God. Onthou net hierdie woorde, en hy sal baie van die kinders van Israel bekeer tot die Here hulle God. Wat was die missie van Elia? Wat was die roeping van Elia? Onthou dit, want ons gaan daaroor praat. Dan vers 17, en hy sal voor hom uitgaan, dit is voor Jesus, uitgaan, in die gees en die krag van Elia, om die harte van die vaders terug te bring tot die kinders en die ongehoorsames tot die gesindheid van die regverdiges, om vir die Here 'n toegeruste volk te berei. Dit was die missie, die bediening van Johannes die Doper. Maar die Bybel sê, hy het in die gees en die krag van Elia opgestaan en beweeg. En Jesus self het gesê, hy is die Elia wat sou kom. Dis die profesie, want hierdie profesie met betrekking tot Johannes is in Maleagi geprofeteer. En ek wil dit vir jou lees, dat jy dit kan hoor.
En ik weet al die dingen is vervuld. En die Bijbel sê vir my, in Malachi, die 4e hoofdstuk, die 5e vers, en kyk, ek stuur julle die profeet Elia voor die groot en vreselijke dag van die Here aanbreek. En hy sal die hart van die vaders spritter terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot hulle vaders, zodat ek nie hoef te kom in die land met die banvloek tref nie. So ons kan sien, dat nadat nadat Elia op die aarde was, was daar een profetie dat daar weer iemand zal opstaan in die kracht en die gees van Elia die profeet. En ek glo, soos Johannes die Doper die pad reguit gemaakt het vir Jesus Christus om aarde toe te kom, want dit was die roeping van Johannes die Doper om die pad gelijk te maken. En ons kan nie daarby voorbij komen, want die Bijbel leer mij dit. Hij sê in Jesaja 40, ek lees vanaf vers 1, een stem van een wat roep, berei in die woestijn die weg van die Here, maak gelijk in die wildernis een groot pad voor onze God. Elke dal moet opgevuld worden, elke berg, een klein heuvel, gemaakt wordt en die bult moet gelijk in rotsachtige plekken een laagte word, en die heerlijkheid van die Here sal geopenbaar word, en alle vlees tezamen sal het sien, want die mond van die Here het dit gespreek. So ons kan sien, dat alhoewel die profeet Elia hemel toe geneem was, het hy een roeping gehad. Daar die roeping was om die volk van die Here terug te brengen. En die gees en die kracht van Elia was op Johannes. En Johannes het die pad van die Here gelijk gemaakt. So glo ek, dat in hierdie uur daar ook een fenomenale ding moet gebeuren met die kerk. Nie met een persoon nie, nie met een man of een specifieke vrouw nie, maar met die lichaam van Jesus Christus. Om vir die wereld te wys wie Jesus is, en waarom gaan hy terugkom? En die wereld moet hulle gereed maak. En die kerk moet hulle gereed maak. Je weet, ek hoor baie preke en predikers wat absoluut, absoluut ure en ure en ure spandeer om die kerk gereed te maak vir die antichris. Rarig, mense, moet die kerk gereed gemaakt word vir die antichris of moet die kerk gereed maak word vir die Christus, die Seun van die levende God. Ons moet ons gereed maak om God te ontmoet. Nie die antichrist nie. Hy is al reeds oorwin. Ons, die kerk het hom al reeds oorwin. Ons het al reeds die gees van die antichrist oorwin. Die Bijbel sê so. Luister wat sê die woord van God in Johannes 4. Hy sê geliefdes, glo nie elke gees en stel die gees op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wereld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die antichrist waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou al in die wereld. Nou wel in die wereld. Je ziet, niemand wil erken dat Jesus Christus die gesalfde is en dat hij die Messias is nie. En allemaal ontken dat hij in die vlees gekom het. Dis wat hierdie skrifgedeelte van praat. Hulle ontken dat hij in die vlees gekom het. Hulle wil het nie erken of aanvaar nie. Maar die antichrist, hom sal hulle aanvaar, want hy kom ook. En Jesus het gesê, een ander een sal kom en julle sal hom aanvaar, maar julle verwerp my. En dan sê hy dat die gees van die antichrist al reeds hier is. Dan sê vers 4, julle is uit God my kinders en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is groter is as hy wie in die wereld. Wie is hy in die wereld? Waarvan praat hy julle gedeelte tot dusver toe? Van die antichrist. So ons het die antichristse gees al reeds oorwin. So ek maak nie gereed om die antichrist te ontmoet nie. Ek maak gereed om God te ontmoet. En in die gereed maak, dat ons gereed maak om God te ontmoet, moet ons onszelf gereed maak om door die Here gebruikt te worden, om die volk van God weer
terug te brengen naar die kruis van Jezus toe, naar die altaren van God toe. En dit is waar oor die hele bediening gaan, oor die bediening van Elia. En ik geloof dat God zo'n bediening gaan oprig, dat God is bezig al reeds om het te doen. Inteendeel, ons is al 15 boodskappe bezig met die profeet Elia, en het raak al hoe dieper en dieper en dieper en groter, en die kracht van God vloei, soos rivieren in ons dienste, omdat ons hier die boodskap aanvaar het, dit omvou het, dit omhels het, ons deel gemaakt het. Ach, ek wens so, julle allemaal reg oor die wereld, kom verlede Sondag in ons dienst gewees het. Ek wens so, die Gees van die Here het waarlik wonders kom doen in die siele van menigte mense. En weet je waar gaan het, kind van die Here? Die Elia bediening is bezig om op te staan. Die wereld zal kennis nemen van mannen en vrouwen van God, wat de pad stap samen met die Here, en dat ons weer die mense harte sal terugkeer naar God toe. Want dis waar die kerk daar is. Die kerk moet die mens terugbring naar God toe. Die kansel moet die mens terugbring naar God toe. Ek wil vandag begin, en ek gaan net kort wees, ek sien my tyd loop al uit. Ek wil vandag begin met die Elia reeks nummer 1, en vandag wil ik net een kort met jou praat, want ek het reeds te veel gepraat, met jou praat oor die heel eerste ding wat Elia moest doen. Die heel eerste ding wat Elia moest doen. Onthou net een ding, Elia het skielik op die toneel verskyn. Hy het nie 'n ma of 'n pa nie, daar is nie geslagsregister nie. Ons weet niks van zijn familie af nie. Ons weet niks van zijn opgroei af nie. Al wat ons weet, hij is een man van Tisbiet. Hij is een Tisbiet en hij komt uit Tisbe uit, uit Gilead uit. En hij het met die koning Agab gepraat en hij het gesê in die 17e hoofstuk, die eerste vers, 1 Konings, hy het vir Agab gesê, so waar as die Here die God van Israël leef, voor wie sy aangesig ek staan, daar sal geen dou of geen reën in hierdie jare wees, behalwe op my woord nie. En hier is die heel eerste ding wat ek en jy moet besef van die man Elia. En ek en jy moet het ons deel maak, as ons deur God gebruik wil word. En as jy ernstig is met die Here, en as jy die Here wil dien in gees en in waarheid, sal ek en jy waarachtig kennis neem van die volgende woorde. Hierdie profeet kom naar die koning Agab toe. Julle gaan later leer oor Agab. Julle gaan baie geskok wees, maar ek gaan julle daarvan leer. Die heel eerste ding, kom in na Agab toe, en ons gaan leer oor Agab, so moet nie bekommerd wees nie. En hy sê vir hom, so waar as die Here die God van Israël leef, voor wie sy aangezig ek staan. Die heel eerste ding wat ek en jy moet aanvaar vandag, as ons wil deel word van hierdie wonderlijke lering en wonderlijke bediening en wonderlijke uitreik reg oor die wereld, is ek en jy moet vandag verstaan dat hierdie man het voor die aangezig van God gestaan. Waar staan ek en jy? Waar staan ons? Waar staan jou predikant? Waar staan jou kerkraad? Waar staan jou jeug? Waar staan jou sonnaskool? Waar staan ons? Nie sondagmorgen nie, hoor. Praat nie van sondagmorgen nie, want ons is mos nie sondag christene nie. Ons is mos elke dag kinders van God. Nie net sondag nie. Elke dag, onthou julle. Ons het herleving in ons hart. Ons wil hierdie herleving aanvuur in ons harte. Ons wil hierdie bediening van Elia volg en bestudeer en dit ons eie begin maak. So die heel eerste ding vandag, waar staan ek en jy? Staan ons ook voor Godse aangezig? Of is dit net een sondagochtend ding, of een sondagaand ding,
of een dinsdag aand of een woensdag aand bid hier ding, of staan ek en jy voor God se aangezicht? Ek wil jou hier los vanavond, en ek wil jy moet gaan introspectie doen in jou eie lewe. En o, voor ek vergeet, hierdie is een persoonlijke reeks. Dit het niks te doen met jou buurman of jou vijand of vriend nie, alhoewel jy die boodskap wil gaan aanstuur, maar hierdie is intiem, het is persoonlijk. God gaan hier baie persoonlijk met elkeen van ons werk. Dit gaan nie, hierdie boodskap gaan vir jou langs jou is, wat langs jou sit nie. Het is met jou wat God gaan praat. En die vraag wat ek jou los mee vanavond is, bevind ek en jy onszelf voor die aangezig van God? Vader, baie dankie, dat ons vanavond kan huis toe gaan, of werk toe gaan, of bid hier toe gaan, of waar toe ook al gaan, en ons het iets om oor na te denken. Staan ons voor die aangezig van God. Here, hoe diep, hoe direct is hierdie uitdaging nie? Hierdie introspectie wat ek moet doen in my eie lewe, Here, staan ek voor u aangezig? Besef ek, ek staan voor u aangezig? Staan ons als kerk vandaag voor u aangezig. Here, ek wil vandag bid vir hart tot hart, vir elke mensie, vir elke siek persoon, elke behoeftige persoon, elke een wat zwaar kry, elke een wat stryd het, dat God sal ingryp in elke een sy lewe. Help ons, Here, om 'n paar oomblikke vandag stil te raak en te kyk, staan ons in die teenwoordigheid van die almagtige God van hemel en aarde. Vader, dankie vir elke man en vrou op hart tot hart en elkeen wat na ons luister, wat hierdie pad saam met ons gaan loop, die pad van Elia. Help ons om hierdie pad saam met u te loop. Is my kinderlike gebed in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kinders van God, julle moet 'n wonderlike dag hê. As die Here my lewe spaar, kuier ons môremiddag weer saam. Jesus liefde van my kant af. As ek iets sê op hierdie groepie en jy stem nie saam nie, ach, praat maar met my, voordat jy weggaan en 'n groot seën mis, net omdat die duivel vir jou gesê het, loop, jy hoort nie hier nie. Ek wil vir jou sê, jy hoort hier. Die feit dat jy deel is van hierdie groepie is God beplan. Is God beplan en is wonderlik om julle saam te hê as een groep. Julle moet 'n wonderlike aand hê as die Here my lewe spaar, kyk ons môre middag weer saam of môre. Want almal is nie môre middag wakker nie. Daar's dele van die wêreld wat môre middag slaap. Ek praat nou van almal wat hier in Suid-Afrika is. Reg oor die wêreld luister hulle na ons. Stuur dit aan. Word deel van 'n Elia bediening hier op aarde. Ek groet jou, Jesus naam, tot ziens.